elke ding het sy prys. Toe ons die huis verlaat het om oor te gaan oor see, om die Oberammergau passiespele te kom sien, en nou hier in Budapest is en al die geboue en goeders hier beleef, moes ons sekere dinge achterlaat. Ons moes tot sien sê vir ons kinders, vir ons kleinkinders, mens moet een sekere distansie kry. So als raak relatief in termen van die behoefte of die doel of die droom wat jy dan het, om dit ook dan by uit te kom. Jesus het interessant gesê in Lukas 14 vers 26, as iemand na my toe kom, kan hy nie my disipel wees nie, en sy afstand doen van sy eie vader en moeder en vrou en kinders en broers en sisters, ja selfs van sy eie lewe. So mens sit jou lewe op die spel om oor see te gaan, jy sit jou lewe op die spel om sekere drome na te leef, want jy doen dit vir 'n groter saak as jouself. En wat is 'n groter saak as om dit vir Jesus Christus te doen en jou lewe juist vir hom te gee, sodat jy ten volle, voluit vir hom kan leef. Leef geïnspireerd.